Goeiemôre, dit is vandag Sondag die 9de Junie in die jaar 2024. My voorreg om bietjie met jou tyd te spandeer en ook 'n bietjie nagmaal te hou. As jy ergens bietjie nagmaal wyn het of druiwesap of vrugtesap, maak nie saak nie. Alles is goed genoeg in die oë van die Here, gaan dit maar oor jou hart, né? Is dit nie so nie? Nou ja, vanmôre gaan ek 'n bietjie die woord in jou bedien en ons sal stil word. Ons gaan eers die Here vra om ons te seën. En dan gaan ons die woord bring en dan gaan ons bid. En dit is maar die hart van ons evangelie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie splinte nuwe dag. Here, al is dit koud om ons, Here, is ons harte warm, want ons weet U leef. U teenwoordigheid, U gees is nog steeds op hierdie aarde. Here, U grootheid vul die aarde. Dankie Here vir U liefde. Ons kom vanmôre na U toe, Here, met vrymoedigheid, as kinders. Ja, Here, selfs gebroke kinders, stout kinders. Maar Here, ons bly U kinders. Dankie dat ons na U toe kan kom. En Here, ons vra asseblief dat U ons sal seën met hierdie woord. Ons sal hoop gee. Ons sal krag gee, Here. Dis ons gebed in Jesus se naam. Amen. Nou ja, soos ek gesê het, vandag is Sondag. Hier is so lekker wintersonnetjie hier buite en dis dan so mooi die herfs, die pragtige kleure van die herfs, né? Dis baie baie uniek. Jy kry dit net een keer per jaar. Dit kry jy net in herfs. Dis die voorbereiding, is dit nie, vir die nuwe blare van die lente wat gaan uitkom. Een van die dae, hier by die 22ste van die maand, dan draai die seisoen alweer volgens al die aanduidings van die wetenskap. Nou, ek wil vandag 'n bietjie met jou praat nie oor die wetenskap nie. Ek wil met jou praat oor die woord. En hoe getrou God is nie. Nou, almal van julle weet dat ons land is in 'n krisis. Krisis, ja. Niemand weet waarna toe ons land gaan nie. Niemand weet waarna ons regering gaan nie. Nou ja, die ANC het verloor, die regering, hy het sy greep op Suid-Afrika verloor en ek glo dit was 'n goddelike ingryping. Glo dit my hele hart, God is in beheer. En dan kom ons nou in 'n tyd dat ons nie weet wat gaan gebeur nie. En ek dink die belangrikste wat ek en jy kan doen, ek glo nie ek en jy kan die wee van die Here beïnvloed deur te sê en te praat nie, maar ons kan dit beïnvloed deur wat ons glo en wat ons bid. En daarom kom ons by 'n situasie waar die volk van die Here was ook in 'n situasie waar hulle absoluut omring was deur moeilikheid. En dan gaan hulle na die Here toe en kom ons kyk 'n bietjie wat het die Here gedoen met 'n volk wat sy kinders was, wat sy mense was en hoe hulle dan gebid het voor die Here. Ek wil hê jy moet saam met my lees vandag in 2 Kronieke 20. 2 Kronieke 20, hoor 'n bietjie mooi. Ek gaan dit vir jou lees. En daarna het die kinders van Moab en die kinders van Ammon saam met hulle 'n deel van die Meuniete teen Josafat gekom om te veg. En toe hulle kom en aan Josafat berig bring en sê, daar kom 'n groot menigte teen u van die ander kant van die see, van Edom af. En kyk, hulle is al in Hesion, Tamar en dis en Gedi. En Josafat het bevrees geword en sy aangesig daarop gerig om die Here te soek. Hier's 'n baie belangrike punt. Hy het sy aangesig daarop gerig om die Here te soek. Hou hom vas daai ene. Die tweede een, en hy het oor die hele Juda 'n vasdag uitgeroep. Hy was ernstig oor die Here en hy het vir die volk gesê: "Manne, ons moet bid, ons moet vas, want ons is in die moeilikheid." Ek wil hê julle moet iets hoor. Wat het die leier gedoen? Hy het gesê: "Ons moet vas, ons moet bid, ons oë is op die Here." En Juda het bymekaar gekom, byeengekom om die Here hulp te soek. Selfs uit die stede van Juda het hulle gekom die Here te soek. Toe gaan Josafat in die vergadering van Juda in Jerusalem en staan in die huis van die Here voor in die voorhof. En hy sê: "Here God, ons God van ons vaders, is U nie die God van die hemel nie? Is U nie die heerser oor die koninkryke van die nasies nie? Ja, in U hand is daar krag en daar sterkte, sodat niemand teen U kan standhou nie." Is dit nie wonderlik nie? Wens ons het so leier gehad. Het U, verskoning, ons God, nie dan die inwoners van hierdie land vir die volk Israel en die verderwe uit van Israel vir altyd van Abraham vir U gegee nie? En hulle het daarin gaan woon en daarin het U die heiligdom tot eer van die naam gebou met gedagte. As daar dan oor
ons onheil kom, swaard, straf en pes of honger, sal ons voor hierdie huis en voor u aangesig gaan staan. Want u naam is in hierdie huis en ons sal u aanroep in ons benoudheid, sodat u ons kan hoor en ons kan verlos. Nou ja, hier sien ons die volk van die Here is besig om te roep. En nou kom vers 12. Onse God sal u nie teen hulle strafgerig oefen nie, want ons in ons is daar geen krag teenoor hierdie groot menigte wat teenoor ons gekom het nie. Ons weet nie wat ons moet doen nie, maar ons oë is op u. Ons oë is op u. Dis die tweede ene. En die hele Judea het voor die Here gestaan, ook hulle kinders, hulle vroue en hulle seuns. Toe kom die gees van die Here in die midde van die vergadering by Jaaseel, die seun van Sagaria, die seun van Benaja, seun van Jedeel, die seun van Mattaja, en hy het gesê: "Luister, almal wat uit Juda is, inwoners van Jerusalem, en u koning Josafat, so sê die Here aan julle: Wees nie bevrees nie of verskrik vanweë hierdie groot menigte nie, want die stryd is nie julle saak nie, maar die saak van onse God." Is dit nie prachtig nie? Hier kom 'n volk in die moeilikheid en hulle kom buig voor die Here en sê: "Here, ons kan nie. Here, ons weet nie. Here, wat gaan van ons kinders word? Here, wat gaan van ons word? Gaan hierdie menigte net hier kom en ons doodmaak?" En dan kom die Here. En ek wil 'n baie belangrike ding sê. En dan kom die Here en hy hoor en hy sê: "Julle moenie bekommerd wees nie, want hierdie geveg is nie julle geveg nie." Dan kom die Papa en hy neem oor en sê: "Kyk, wat gaan ek doen?" Ek wil hê jy moet daarin gaan lees 2 Kronieke 20. En lees jy die hele gedeelte daar. Ek gaan nie daarop verder gaan nie. Ek wil net hierdie gedeelte vir jou los vandag. En ek wil jou hoop gee om te sê: wanneer 'n volk bid, dan kom die Here en hy sal met ons vyande afreken. Nou, wie is ons vyande? Wie is ons vyande? As ons kyk in hierdie land, wel, ons het baie vyande. Die vyande is die bose. Die vyande is die magte van die duivel wat besig is om hierdie land absoluut met sy klauwe in te slaan en geen hoop te skep vir ons kinders nie. Ek klink vanmorgen seker baie ernstig, maar ek wil graag net hê dat ons moet terugkom weer op ons knieën en voor die Here sê: "Here, ons kan nie, maar ons weet u kan." Dit is so wonderlik dat Jesus Christus gekom het aarde toe. Hy het geweet ons kan nie. Hy het geweet ons het nie die vermoë nie. Dan kom hy en hy sterf sodat ons 'n ewige lewe kan kry. Ons het nie die vermoë gehad om kinders van God te wees nie. En dan kom Jesus, dan sterf hy vir ons sodat elkeen wat sy naam aanroep gered kan word en kinders van God genoem kan word. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Ek wil jy moet saam met my die nagmaal vat, die brood. En dis wat Jesus gedoen het. En hy het die brood gevat en hy het dit gebreek en het gesê: "Dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, sodat julle kan." Hier kom God, hy stuur Jesus en sê: "Ek weet julle kan nie, maar my seun sal die vloek word. My seun sal die siekte word, sodat julle kan." Is dit nie wonderlik nie? Vanmôre kom sê ons: "Here, ons kan nie, maar ons weet deur die bloed van die lam kan ons. Ons is meer as oorwinnaars. Ons is dankbaar vanmôre, want ons weet ons kan. Hy wat in my is, is groter as hy wat teen my is. Ek is tot alles in staat deur Christus wat kan. Dawie kan nie, maar Christus in my kan dit doen." Vanmôre wil ek hê jy moet saam met my die brood breek. En dan sê ons dankie. Dankie nie omdat ek kan nie, maar hy wat in my is kan. Kom ons doen dit vanmôre tot sy gedagtenis. En dan die wyn. Dit simboliseer die bloed. Die bloed van Jesus is klaargestort vir my en vir jou. Die oorwinning is op die kruis. Nie omdat ons goed is nie, maar omdat hy goed is. Vanmôre wil ons dankie sê vir die koning vir al die konings wat kan. En hy wou en hy wil en hy gaan nog steeds, want hy is baie lief vir ons. Ek wil hê vanmôre kom ons drink hierdie nagmaal wyn om dankie te sê. Omdat hy kan en hy wil
En hy het, kom ons doen dit tot sy gedagtenis. Dankie Hemelse Vader, dat ons kan leer vanmorgen, toe een volk in benauwdheid is, toe buig hulle voor u, toe sê hulle, ons kan nie, ons roep tot u, en dan kom u, soos telkal male, wat u gesê het, as my volk oorweek my naam uitgeroep het, hulle gaan verootmoedig, dan sal ek, dankie dat u wil Suid-Afrika genees, dankie vir die herlewing wat op pad is, ons spreek dit, Here, ons glo dit, Here, ons sal oorwin, Here, deur die bloed van die lam, sal hierdie land nie brand nie, maar hierdie land sal gered word. Dankie Here, ons vertroue is nie op mense en op partye nie, ons vertroue is op U, want U is in beheer van alles. Baie, baie dankie daarvoor. Ons bid dit vanmorgen in Jesus Christus se naam. Amen en amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Dankie vir al die jare. Ek praat al van jare wat jy so getrou luister. Dankie vir almal wat ons ondersteun, wat vir ons bid. Baie dankie. Mag die Here julle seën. Mag julle 'n wonderlike naweek hê. En weet dat jou beste voorlê en dat Jesus jou verseker oneindig geliefd het. Totsiens, tot 'n volgende keer.